van hierdie dag. Here, as 'n sondige mens. Here Jesus, ek kom kniel vanmôre voor U. Ek kom smeek vanmôre, Vader. U ken vanmôre ons behoeftes, Vader. Here, kom tog en voorsien in ons behoeftes. Here, U weet vanmôre wat ons nodig het in hierdie huis. Here, hier is vanmôre nie krag nie. Ons kan nie ons water betaal nie. Here, maak tog 'n weg, Vader. Ek kom smeek U tog vanmôre. Here, dankie dat ek weet U sal voorsien. Dankie, Here. Dankie, Vader. Amen. Het jy al iets van die kinders gehoor? Nee, nog nie. Maar ek dink, hulle sal iets laat weet. Ons moet maar net so bietjie geduldig wees, vrou. Ja, dit is seker so. Wil jy 'n bietjie tee drink? O, nou praat jy. Dit sal baie lekker wees. Baie dankie, my vrou. Ja, dan Sarah drank vir ons 'n bietjie suiker en melk gehou. So, nou kan ons dan eers weer 'n bietjie aangaan. Weet jy, jy moet nie bekommerd wees nie. Daar waar hierdie vandaan kom, sal daar nog baie kom. Ja, dit is seker so. Mevrou, kyk, wat sê die woord hierso? In Filippense 4 vers 19. En my God sal in elke behoefte van julle ryklik voorsien volgens sy wonderbaarlike rykdom in Christus Jesus. Ja, ek weet hy voorsien altyd in ons behoefte. Ja, daarom moet ons maar net geduldig wees en die Here vertrou. Hy sal ons nie alleen laat nie. Hy sal ons ook nie in die steek laat nie. Maar soms voel dit so. Ai, die kinders kan toch optia. Ek voel alweer soos 'n las. Vrou, ek het nou die waterrekening gekry. Lyk my ons moet maar die kos van hierdie maand eers los. Dat ons net die water kan betaal. Ja, wat. Een mens kan seker sonder kos, maar nie sonder water nie. Maar jy moet nie bekommerd wees nie. Daar sal hulle uitweg kom. Jy moet nie so hooploos wees nie. Ja, dit is so. Dank u nou, vrou. Daar het weer iemand gebel. Wie was dit? Weer een van die nommers wat ons die antwoord doen. Ai, Here kan toch een weg maak, dat is toch die mense kan antwoord gee. Ja, man. Ek weet iets wat jy nie weet nie. Wat is dit? Jy sal maar pas so 'n bietjie wag. Wat, dat het net gebeur. Ok. Jy sal nie geloof nie. Ek weet nie wie was dit nie. Maar ek kry nou hierdie koevert hier by die deur wat iemand gelos het. Kan jy nie geloof? Jo. Kyk hierdie klomp geld. Hey. Hier is al 3 keer op by. En? Baie dankie vir oom en tannie se hulp met my ma in die tyd toe dit
moeilijk gegaan het. Ek hoop hierdie bietjie sal vir oom en tannie daarom ook help, soos oom hulle vir ons gehelp het. Hokkie! Kom ook uit. Nou, hier is genoeg geld om die kar aan die gang te kry. En daar kan ons nog vir die tyd leef van hierdie geld. O, die Heere is goed. Die Heere is daarom so goed, prijs die Heere. Dankie Vader. Dankie Vader. Ja, ons deurbraak het gekom. Dankie. Wat is dit? Wat? Is iemand van my net van my klonggeld inbetaal? Ha? Wat sê, wat van wie afkom dit? Die reverend sê, maak oop die deur. Nou gaan maak oop die deur. My kind is terug. Ek is hier om seker te maak, mami, hulle is ook kyk. Oeh, dankie my kind, dankie. Dankie, dankie, dankie.